und saust dann, dann, dann. Nee, die Waffen rüsten an. Eindelijk, mijn broeders, wordt krachtig in die Heere. Een in die kracht van sy sterkte. Trek die volle wapenrusting van God aan, zodat jullie staan kan bly teen die liste van die duivel. Liste van die duivel. Want ons worstelstrijd is niet teen vlees en bloed nie, maar teen die owerhede, teen die magte, teen die wereldheersers van die duisternis van hierdie eeuw, teen die bose geeste in die lug. Bose geeste in die lug. Neem die volle wapenrusting van God op, dat jullie weerstand kan bied in die dag van onheil. En nadat jylle alles volbring het, staande kan bly. Staande kan bly. Staan dan vas, jylle lendene, met die waarheid om God. Waarheid om God. Met die borswapen van gerechtigheid aan, en as skoene aan jylle voete. Voete, voete. Die bereidheid vir die evangelie van vrede. Vrede, vrede. Behalwe dit alles, neem die skuld van geloof, waarmee jylle al die vurige pijle van die bose kan uitblis. Bose kan uitblis. En neem aan die helm van verlossing. En die swaard van die geest, dit is die woord van God. Woord van God. Terwyl julle met alle gebed en smeking by elke geleentheid bid in die geest. En juist daartoe waak met alle volharding en smeking vir al die heiliges. Vir al die heiliges. Heilige, heiliges. Trek die volle wapenrusting van God aan. Want ons is in 'n worstelstryd. Dis nie teen vlees en bloed nie. Nie teen vlees en bloed nie. Staan dan vas. Vas, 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 vas. Word kragtig in die Here. Word kragtig in die Here. Kragtig. Kragtig in die Here. Trek die volle wapenrusting van God aan. Staan vas. Staan vas. Staan vas.